Goeiemôre vriende, hier op hierdie Dinsdagoggend die 28ste Julie 2026. Mag julle sommer net 'n goeie dag hê wat vandag voor julle uitstrek. Kom ons maak dit die oë toe. Here, dankie vir nog 'n dag. Dankie Here dat U ons God is, dat U ons Vader is. Dat U vir ons gesterf het, dat U opgestaan het, dat U weer kom en dat U die Heilige Gees gegee het om by ons te wees. Amen. Mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, vriende, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ag, sommer terwyl ek nou hierso is, moet dink aan Louisa en aan Karika en aan Adri en aan Sonet. Dion is oorlede nou gisteroggend, so ons dink in die besonder ook aan hulle as familie en as gesin. Ja, Dion het nou 'n lang tyd hier 'n klomp sleg goed gegaan. Niere het nie gefunksioneer nie en so aan en so voorts. Maar hy is nou by die Vader waartoe ek en jy maar almal op pad is, vriende, né? Daarom sê ek vir mense, geniet jou lewe, vriende. En nou hoe jy dit moet geniet, né? Want ons hele lewe gaan daarom om te oorleef, om te leef en te oorleef. Leef jy te veel, oorleef jy nie. Oorleef jy net, dan leef jy nie. So geniet die lewe wat die Here vir jou gegee het hier op aarde. Vriende, ja, dan gaan ons aan op hierdie stadium in Jakobus. Hierdie gedeelte natuurlik is Jakobus baie bekend voor en dit is Jakobus 2 vers 14 tot aan die einde vers 26 waar hy kom praat oor glo en doen. Ons het op 'n stadium ons tema net so 'n bietjie omgedraai en gesê dit is doen en glo, né? Nee, jy moet doen en glo of glo en doen. Nou was ons tema op 'n stadium ook in ons kerk gewees. Nou, Jakobus is baie oop en eerlik daar. Hy kom sê so, wie hierso kom sê hy vers 14: "Wat help dit, my broers, as iemand beweer dat hy glo maar sy dade bevestig het?" Né? Kan so 'n geloof 'n mens red? Sê nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly, en sê nou een van julle sou vir hulle sê, "Mag dit met julle goed gaan. Gaan trek julle warm aan en eet genoeg," maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie. Wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. Né, nee, vriende, so dis een ding om te sê, ek het al baie vir julle gesê, om te sê jy is 'n kind van die Here. So jy sê dit, maar jou doen en late wys dit nie. Daardeur sê ek nou nie ek en jy nou engeltjies nie, want julle weet natuurlik dit is mos nou nie waar nie, né? Maar dat ek en jy inderdaad uit ons pad uit gaan om die regte goedes te doen. Daarom kom sê hy, so gaan dit ook met geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. En dan noem hy 'n voorbeeld hier van Abraham, maar kom ons gaan net eens aan. Hy sê, maar iemand kan miskien sê die een het geloof en die ander het dade, en dan sê hy Jakob, oh, nee. Hy sê, goed, wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is en ek sal jou my geloof wys uit my dade. Ekskuus, vriende. Glo jy dat daar net een God is? Dis reg. Die bose geeste glo dit ook, sê Jakobus, en hulle sidder van angs. Jou dwaas, wil jy bewys dat geloof sonder dade nutteloos is? Nee, ek kom sê, man, moet nou nie eens met my kom praat oor geloof wat nie tot dade oorgaan nie. Dit is nutteloos. Moet nou nie eens met my daai goedjie kom vertel nie. Dis wat Jakobus sê, né? En dan noem hy twee voorbeelde. Hy sê ons voorvader Abraham het sy seun Isak op die altaar gelê. Is dit nie op grond van wat hy gedoen het dat God hom vrygespreek het nie? Hy vra Jakobus. Jy sien dus dat sy geloof met dade gepaard gegaan het en dat dit eers deur dade volkome geword het. So jou geloof en jou dade, liewe vriende, wat jou geloof onderskryf, is onlosmaaklik aan verbonde, né? Dieselfde van God, wat God is 'n regverdige God, maar God is ook 'n liefdevolle God. Maar albei daai is deel van God. Geloof kan nie los van dade staan nie. Geloof kan nie los van dade staan nie, liewe vriende. Dade bring nie jou by die Here Jesus uit nie. Geloof bring jou by die Here Jesus uit. Maar jy kan tog nie sê ek en jy is 'n kind van die Here, maar jy leef soos 'n mongrel nie, nee. Dit moet nou nie wees nie. En dit is wat hy vir ons kom sê hierso. Dan gaan hy aan en sê hy, soos die skrif vervul wat sê Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek en hy is 'n vriend van God genoem. Julle sien as 'n mens vrygespreek word en vrygespreek word op grond van sy dade en nie net op grond van sy geloof nie. Nou noem hy nog 'n voorbeeld. Is Ragab die prostituut nie ook vrygespreek op grond van wat sy gedoen het toe sy die verkenners weggesteek het en hulle met 'n ander pad laat ontkom het nie? En dan kom sê hy so hierdie vers wat ek en jy ken. 'n Liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is geloof wat nie tot dade oorgaan nie, dood. Vriende, ek dink ons moet vir mekaar kom sê dat ek en jy, omdat ons het gister 'n bietjie ook oor die Heilige Gees gepraat. As die Heilige Gees binne in jou is God se dinge vir jou belangrik. Né? God se dinge is vir jou belangrik. Kan tog nou nie anders wees nie. As God se Gees in jou is, deel van jou lewe is alles wat vir God belangrik is vir jou belangrik. Dit is net 'n given. Ek bedoel, jy kan nie die Heilige Gees in jou hê, maar jy doen net jou eie dingetjies. Ek praat weer eens nie vir wanneer ons wiele afval nie. Ek en jy is mos nou nog nie in die hemel nie. Ek praat oor die algemeen, liewe vriende. As jy sê jy's 'n kind van die Here, die Heilige Gees is binne in jou, moet die Here se dinge vir jou belangrik wees. En ek sê dit onomwonde om die eredienste by te woon, om die Here te kom loof en wat te aanbid. Dis God se goed wat uit die hele Bybel uitkom. Mens gereeld opgegaan na die tempel toe. Nee. Hierdie dat mense wegbly deesdae van eredienste af om maar sy eie dingetjie doen. As jy 'n kind is van die Here, is God se goed vir jou belangrik. Daarom kom sê hy in Hebreërs, moenie van die samekomste van die gemeente wegbly, soos so baie se gewoonte is nie. Wat gebeur deesdae? Ek kom dit nou al hoe meer agter. Ons kinders vat eintlik ons lewe oor, né? As sport deesdae op Sondag, eintlik gaan dit heeltemal vir 'n loop deesdae. Dit gaan nie meer, God is nie eerste nie. Ek verstaan die dilemma. Maar daar kom seker 'n punt dat ek hier moet sê, maar hoorie, moet ons nie miskien maar eerder 'n bietjie meer begin doen wat die Here vir ons sê nie? Né? So dit kan julle maar 'n bietjie gaan aan kou, vriende, maar is die dinge van die Here vir ons belangrik? Dit is geloof wat tot dade toe oorgaan. 'n Liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. Soos geloof wat nie tot dade gaan nie, oorgaan die dood. So dit is die deel daarvan om God te loof en te aanbid as 'n gemeenskap van gelowiges saam, is God se dinge is vir hom belangrik. Om die woord te lees, om 'n verhouding met die lewende God te hê, is vir God belangrik. Om die vrug van die Gees deel van jou lewe te maak, geduld, getrouheid, goedhartigheid, vrede, vreugde, vriendelikheid, liefde, nederigheid, selfbeheersing. Dis God se goed. Dit as jy sê maar God is in jou lewe, die Heilige Gees is in jou lewe, dan is dit die goed waarna ek en jy die heeltyd moet strewe. Dit is tog geloof wat tot dade toe oorgaan. As dit nie is nie, is dit soos 'n liggaam wat nie asemhaal nie, hy's dood, né? Nee. En dis nie 'n wettiese ding, jy moet dit, moet dit, moet dit, moet dit. Nee, omdat jy dankbaar is vir wat God in Christus vir jou gedoen het, omdat die Heilige Gees binne in jou is, moet die goed mos vir jou ook belangrik wees wat vir God belangrik is. Nie waar nie? Dit kan mos nou nie anders werk nie. Daarom het ek vir julle eergister ook gesê, as jy voller raak van die wêreld, dan raak die wêreld se goed vir jou belangrik. Dit is net 'n given. Hoe meer God vir jou belangrik raak, hoe minder raak die wêreld se goed belangrik. Hoe meer begin ek en jy strepe trek in die sand om te sê hierso en hierso en hierso, daai goed gaan ek nie oor nie. Ek het 'n bietjie met julle gepraat oor saam bly eergister in die kerk. Dis net plain verkeerd. God sê as jy van begeerte brand, trou. Sê ek wil dit sê nie, dis die woord wat dit sê. So ons is nou so deel van die lewe en van die wêreld en almal doen dit nou maar so dan doen ons dit ook nou maar. Nee, sê Jakobus, jou geloof moet tot dade oorgaan en dit is dit nie door daar gaan soos liggaam wat dood is, hy haal nie asem haal nie. Hy sê plain dood, gaan niks aan nie. En vriende, ons moet baie mooi kyk in die tyd wat ek en jy leef, dat ons nie so slap visse raak wat maar net met dooie visse raak wat maar net so met die stroompie afval nie. Ons moet baie mooi gaan soek. Die pad wat die Here vir ons gee, is 'n nou pad. Dit is nie 'n maklike pad nie. Dit is maklik om maar net so saam te hardloop. Maar dit is baie keer nodig dat ek en jy maar sê, maar ek is mos God se kind. Die Heilige Gees is binne my. Hierdie goed, dit is daarvoor wat ek staan. En dis nie altyd gewild nie. Mense sê, "Ag man, maar waarvan praat jy nou?" Nee, ek luister baie keer vir die mense wat sommer God se naam uitelik gebruik, nee, praat maar, sê vir jou jong, praat maar eerder met my, moenie met God praat nie. So nie. Ag vriende, is nou sommer net julle kan nou so 'n klomp sulke scenario's gaan uithaal, né? Maar dit is nou maar net wat hy sê. Hy sê, hoor hierso, Ek wil vir julle kom sê, 'n liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is die geloof wat nie tot dade toe gaan oorgaan nie, ook dood. Kyk, evalueer dit 'n bietjie en unpack dit 'n bietjie vir jou. Sê 'n bietjie vir jou, waar is jou geloof dood? Is God se dinge belangrik? Is jou lewe vol van God of is jy helfte God en helfte wêreld? Of is dit net God? Of eintlik is net die wêreld, die dinge wat vir die wêreld belangrik is, vir jou belangrik? Evalueer jou 'n bietjie en dan praat jy 'n bietjie met die Here daaroor op jou eie. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade en sy teenwoordigheid. Amen.